En meneer De Wet Botha. Van watter klub is jy? Brothers in Arms, Pretoria Noord. Jou pa is Willie Botha. Dis net hy daai, ja. Hoe oud is jy nou? 18. 18 en jy het nou aan die juniors deelgeneem. Ja. Wat se gewigsklas? Al die klasse. Al die klasse. Hoeveel klasse was daar dat ons net duidelikheid kry daarop? 2, 3. Nee, 3. 3, ja. 3 klasse. En jou grootste opponent daar was gewees Freddie Monk. Wat het toe jy in die match inkom, wat het jy gedink wat gaan gebeur? Het jy gedink jy het hom baie vinnig neergesit? Jy het gedink dit gaan miskien 'n struggle wees, of het jy geweet dit wat jy gaan doen het jy geweet jy gaan doen? Wel, ek het my pa het baie hard geoefen, maar onder omstandighede, ek was op 'n 2 weke kursus en voor het ons 'n bietjie moeilikheid gehad en goed. Kon ek nie baie hard oefen nie, maar ek het intussen op my kursus in die Timbavati het ek geoefen. Ek het hard geoefen. Daar was 'n ou in die Timbavati wat my getrek het. Ja. Maar ek het maar geoefen so deur die omstandighede en goed so dit. My pa het my bly motiveer en goed. En ja, ek dink ek was in my kop, ek het hom gaan hom wen. Elke jaar wen hy my, elke jaar, maar ja. Omstandighede het maar verander, jong. Maar moet nuwe bloed inkom elke nou en dan. Ja, nee, dit is 'n feit. Ek dink die mense wat jy nog sien het hierso, wat het jy in die kop gaan toe jy daai tafel so geslaan het? Ja, is maar om my in 'n ander level te sit, daai aggressiwiteit. Mense kan maar probleme mee en goed. Ja. Maar Alan Fisher en daai manne, dit sit hulle in ander levels in. Ja, en jou fokus. Agressie, ek kan my agressie beteel en goed, maar my agressie sit my in 'n ander level, in 'n baie hoër level. Ja. Maar my het laat die adrenalien pomp en het laat hom pomp en goed. Die raak kwaad. Eintlik, as ek so aggressief is, is ek nog steeds gerelaxed binne en goed. Ja. Maar het is angst aan goed, maar ek is net kalm en goed. Ja. Lyk dit nie so. Maar nou, behalwe vir die tafelslaan, wat gebruik jy nog om jouself so op te psych? Want duidelik gaan jy in 'n ander wêreld in. Ek bedoel, ek praat met jou, ander mense praat met jou, mens kan sien jy is, dis nou, De Wet is nou weg, 'n ander tipe ja, monster wat nou intree. Die botabloed kom maar in, jong. Is dit? En al die botas sit hy maar ek het glad nie 'n probleem met agressie nie, want dit sit my aan ander levels en soos ek gesê het, nou goed, maar dis maar en dis net op die tafel in elk geval. Dis maar net, en ja. Dit is net op die tafel, so. Ballet ook, ja, maar. Ja. En dis maar botabloed en goed, maar. Dis goed. Gaan jy gaan senior deelneem? Ek het my arm seer gemaak, ek het onttrek. Het jy onttrek? Ja, ek het onttrek. Alright, jou pa, jy sou teen hom deelgeneem het? Ek sou teen my pa deelgeneem het, ja. Wat sou gebeur het daar, dink jy? Sou gebeur het. Sou jy hom gewen het? Ek het hom so 3 weke terug, het ek hom in 'n groot kompetisie in Swartwater. Ja. Voor omtrent 1900 mense 2-1 gewen. Ja, hy het met die eerste druk gewen en die ander 2 het ek gewen. Selfde tegniek wat jy nou gebruik het vandag? Ek het hom een keer ja, selfde tegniek. Ek het hom een keer probeer top en goed, maar ja, selfde tegniek as wat ek nou gebruik het. Ja, daai tegniek, jy moet hom nie weggee nie, maar dis 'n killer, dis 'n wenner. Ek kan anyway niks kry teen daai drukkie. Ek het gaan kyk, ek en my pa het gaan probeer proef en goed. Hy het my gedrill en goed, ons het gaan kyk wat werk teen daai druk en goed en my pa kon eers 'n oplossing kry deur daai druk. Ek seker daar is ja, enigstens ja, wêreld, iewers in die wêreld. Meer krag as jy my uit daai lyne uit kan haal en goed, maar dis maar moeilik want ek is baie kompak daarso. Dis hy baie baie inge soos die Babayev boeties. Ja, sy. Baie close, baie close. As hy De Wet Botha, sê vir jou baie dankie. Dis reg, dankie vir jou ook, hoor.